welkom terug. Groot FM 90.5 en San Arena Times Square het hierdie pas afgelope naweek 'n verskriklike trapery afgegee. Ja, die groot trap, al wat 'n fiets is in Steve Hofmeyer wil, of Pretoria soos ek het noem, was hier en hulle het getrap, laat het bar. So, die twee kategorie-wenners, Rickardo Broxham en Jacques Fullard kuier vanoggend by ons hier in die ateljee. Rickardo is hier en Jacques is op Teams, op die televisie, via Skype of via Seance. En ons gesels oor hulle verskillende kategorie-wenners. Welkom, Rickardo. Baie dankie julle. Lekker, en welkom, Jacques. Baie dankie. Dis lekker om julle beide by ons te hê. Eerstens, kategorie-wenners. Ons begin by jou, Jacques. Jy was 'n kategorie-wenner in watse kategorie? Dit is die veterane, mans-veterane kategorie vir die ouderdom 40 tot 49. Mans-veterane, jy lyk nie soos 'n veteraan nie, dis onredelik. Ek is vet, ja. En Rickardo, jy was die algehele wenner. Ja, Jacques, as jy sê jy is veteraan, maak dit seker maar twee van ons. Jy was die algehele wenner gewees vir die groot trap, baie geluk. Ja, baie dankie. Genade. Ja. 44 km per uur. Gemiddelde spoed. Ja, dit was ons gemiddelde spoed gewees. Hoogste spoed? 80 km per uur was my topspoed. Waar? By 'n mynskag af? Hoe? Ja, dit was, om eerlik te wees, mense is so besig om te fokus op die ou se wiel voor jou. Mense is in die bonnel, mense weet nie eintlik waar mense tref nie. Mense kom net oor die lyn, dan is jy soos, ek het 80 km per uur gery. So. Julle albei het al baie wedrenne gery. So ek wil graag weet, hoe was hierdie een, want dit is nou so half Pretoria se eerste groot fietswedren wat daar is. Hoe dit vergelyk met van julle vorige wedrenne? Ek moet sê, ek het al oorsee gaan ry, baie in Europa veral, en wat dit nogal iconic maak, is die daai tipiese strate en die sypaadjie en die groot geboue, en wat Pretoria het daai tipiese omgewing geskep. So dit was my wonderlik om daar by Times Square te ry. Ek dink die venue het regtig baie potensiaal vir die toekoms om miskien net so groot soos die August en die 94 te raak. Want dit is van die mense lok, dis sulke tipe venue, so ek het dit baie geniet, dit was my baie lekker reis gewees. Ons het gehoor, na die tyd, om by 2000 deelnemers, en die promotor sê, hulle skiet vir 10.000 volgende jaar, so dit gaan 'n bijsondere groot ding raak. Ek dink is definitief moontlik. As dit gebeur. Jacques, van waar af praat jy met ons? Man, ek bly in Centurion, ek moet nou binnenkort so oor 'n paar minute met ek ry werk toe, maar so ongelukkig kon ek het nou nie in die ateljee gemaak het nie, maar ek is hier in Pretoria gebaseer, so van my kant af ook, ek moet sê, dit was lekker om weer 'n hoë kwaliteit wedren in Pretoria self te kan hê, en ja, dit is altyd lekker om my home grounds te kan wedren te kan ry. Jacques, vertel ons bietjie meer van die wedren, waar... Mense kom op 'n punt waar jy seker nou maar, julle professionele ouens, sê ek nou maar julle manne wat kan fiets ry, jy kom op 'n plek waar jy besef, maar nou werk ek hard. Waar het jy die hardste gewerk? Want weet jy, dit is, die route van die begin af was nogal redelik hard, tot by die donkerhoek bult wat nogal redelik opdraande gegaan het. Ja. Maar ek moet sê, die omstandighede op die dag was nogal een goeie uitdaging vir ons. Jy weet wat nou van die venue nogal lekker gemaak het, is dat daar genoegsame parkering was, en ek myself het opgewarm op 'n ondergrondse en ondergrondse parkering, en het was lekker warm daar, en toe ek uitry, en op die beginlys staan, toe geslaan uit wind my, en jy weet die koel lig en so. So dit is samen met 'n bietjie van die reën, het die omstandighede definitief moeiliker gemaak op die dag, en so die route was dan self ook redelik uitdagend. Die wind vir die eerste helft van die route uit op pad na Bronkhorstspruit toe was redelik teen die reis, bietjie van vooraf, en dit was nogal hard daarso. En dan natuurlik ook op die laaste 10 km by die Jansdrydom, of nee, dis nie meer Jansdrydom, dis Solomon Maflango, ja. Was nogal uitdagend, en dis daar waar ek myself nogal moes vastbyt by die groep. Ek wil nou weet, in my onkunde, want ek is nou glad nie fietsryer nie, nee, besluit jy voor die wedren, okay, ek wil eerste kom, of besluit jy, ek wil 'n sekere tyd ry, en as jou tyd goed genoeg is, dan wen jy dit nou maar, Rickardo? Ja, so in my geval, ons is 'n span van 6-7 op elke resies. En dan hang af hoe jou oefening gelyk het 'n maand voor die tyd. Dan sal ons eindelijk voor die tyd besluit, ons sal vir hierdie ou help. Dan sal daar letterlik 'n ou wees wat vir my gaan borrels haal
en terug waar Jason was, een van ons jong rijders, hy is net 19 jaar oud. Het hy vir my gaan borrels haal hier op so 65 km per uur of in die reis in, maar teen 65 km per uur moes hy terug Valkaar toe borrels kry, vir my 'n borrel bring. Wow. So dit is 'n hele span dinamika wat kom na die reis toe. Partykeer gaan ons met 'n plan A en 'n plan B in 'n reis in. So ja, dit betaal nie altyd af nie, maar as dit doen, dan is dit definitief die moeite werk en is baie lekker. So ja. Jacques, jy's nou nie deel van 'n span gewees nie, nee. Nee, wel, ek het 'n boodskap van Cycle Nation af. En ek het een span maat daar gehad op die dag wat my gehelp het. Natuurlik in die veterane kategorie is dit nie so, daar is nie soveel spanne nie. Dit is nie regtig nodig om 'n groot spanstruktuur om jou te hê nie. Jy kan met 'n baie individueel of met minder spanmaat kan jy klaarkom. En so vir myself was dit ook nou nie soveel 'n geval van ry vir tyd nie, maar meer vir die prestige om eintlik die wedren te kan wen. So ek dink daarvan om jou vraag te antwoord in terme van tyd versus posisie vir die wedren kategorie vir die gelisensieerde ryers. Hulle is almal ouens wat of vrouens wat besluit het hulle wil wedren deelneem en kompeteer om 'n posisie te kry in terme van die tyd. Ek dink op die dag was die tye wat gery was fenomenaal goed. Ek ken soos Rickardo, hulle sê gemiddelde spoed wat 44 was, wat as ek het nie mis het nie, 2:19 was die wendtyd. Jy weet, is verseker wereldklas, jy weet, spoed wat hulle gery het. So ja, dit is die omstandighede op die dag en die taktiek wat jy weet, uitgevoer word vanaf die verskillende spanne en ryers, is dikteer nogal wat die tyd op die einde van die dag gaan wees. Jacques en Rickardo, baie dankie. Ons gaan nou verder gesels. Ek wil graag nog meer uitvind oor watter tipe voorbereiding 'n mens doen, want kyk, my voorbereiding vir oefening is twee strekke in drie keer op my tone. So ek sal graag wil uitvind hoe julle dit doen, maar ons gaan met julle gesels net hierna eers advertensie breek en dan vind ons uit wat maak mense wat kan fietsry. Groot FM 90.5 in San Marino Times Square, 3 naweek fiets getrap, laat dit bars met die groot trap. En die twee kategorie-wenners, Rickardo Broxham en Jacques Fullard, is saam met ons. Jacques, ek wil sommer dadelijk na jou toe kom in Centurion. Sê vir ons, hier op die laaste stukkie, hoor ek hoor dit nou maar net, op die laaste stukkie net voor jy ingekom het op die pylvak, is die mooie Afrikaanse woord, was daar so'n bietjie van 'n hobbelkie? Nee? Dus ja, ek sê van my kant af, ek het weer een keer na die foto's van die einde gaan kyk, van die pylvlag gaan kyk, en ek moet sê, dit was nie vir my van so groot probleem nie. Ek dink, die naweek het al klaar op daai stadium begin, en het in ons groep, wat omtrent so 25 ouens is, wat aan die lyn toe gegaan het saam, het, ek dink, daar was genoeg spasie tussen die ryers, so ek kan nie sien dat dit noodwendig soveel van 'n impak op die uitslae in ons kategorie gehad het nie. Absoluut, so dis lekker, dis die ding wat die mens kon oorkom daarom, dis die bietjie van die uitdaging, maak het interessant. Ja, verseker, ek dink as vir die elite ryers en eintlik maar enige ryer wat, jy weet, kompeteerend probeer kompeteer, jy weet, daar is slagharde en daar is ander elemente op die pad wat, jy weet, ook maar wat waarvoor hy moet wakker wees. So ek kan nie, vir my was dit nie so groot van uitdaging nie. Ek het dalk 'n bietjie van 'n voordeel dat ek vir jare in Europa deelgeneem het en verseker die paaie met die, hoe hulle dit sê, die cobblestones en so in België spesifiek en selfs grondpaaie waar ons op gereis het, was dikwels erger as dit gewees. Ja, jy het nou verskeie titels en deelname verskeie internasionale wedrenne agter jou naam. So jy sê, in Europa is die spring van 'n sypaadjie of 'n cobblestone of 'n verkeerssirkel of soos hier by ons die spoed, hobbeltjies, 'n algemene verskynsel, nie waar nie? Ja, nee, dit is, ek dink die belangrikste vir ons as fietsryers is wel net om die barriers eintlik aan die kante van die pad wel op te kan hê. Ja. So dat, jy weet, die toeskouers nie daar nie 'n moontlikheid is dat 'n toeskouer of 'n voetganger per ongeluk oor die pad kan stap op die laaste oomblik en so aan nie. So dit is, en ek is baie dankbaar dat die organisasie nogal moeite gedoen het daarmee, dit was alles in plek daai. So ja, dit is vir my, dat ek voel, in die laaste kilometer omtrent is dit vir my
belangrijk. Natuurlijk, als er onnodige slaggaten is en zo, en als dit opgevuld kan worden, is het beter natuurlijk. Mm. Maar ja, in een zondagse geval voor die wedstrijd was het niet voor mij zo'n groot probleem. Mm. Jullie al twee het al genoemd dat jullie oor see al geruit, gesuite fietsrijders wat jullie is. Rickardo, jij was ook een ruk verbaan van fietsrijden. Kom, ons praat daarover. Ja, my story begin eindelijk. Ek was in graad 2 geweest en ek het 'n praatje geskryf in die klas. En ek het nie gesê ek droom eendag of ek wil, ek het gesê ek gaan. Ek gaan eendag 'n professionele atleet wees en ek gaan my land verteenwoordig. En dis waar hierdie droom van my begin het om 'n sport te pursue, om ergens 'n professionele atleet te wees. En dis waar fietsry eintlik oor my pad gekom het in Ermelo. Is daar fietsrywinkel oopgemaak en ek het baie goed gedoen in my junior jare. Dit is onder 17, onder 18, graad 11 in matriek. Was ek 2 keer oor see gewees. Ek was omtrent my hele matriekjaar nie 1 keer by die skool gewees nie. Na junior ja. Tour of Ireland het jy gewen? Ja, ek is die eerste Suid-Afrikaner wat junior Tour of Ireland gewen het. Ek het België toe gegaan vir 'n rukkie en ek het 'n paar races daar gewen waar ek ook die eerste Suid-Afrikaner was wat dit gewen het. So ek het gedink ek staan 'n goeie kans om dit te maak in die fietsry wêreld oor see. Waarna ek net na die tour, die Junior Tour of Ireland genooi was om by die World Cycling Center te gaan ry vir hulle en ek het 'n kontrak geteken by hulle in Switserland. En daar's my kop deur van graad 2 af tot matriek het ek my droom gejaag en dit het vir my uitgewerk. Ongelukkig was ek 2 dae toe ek by die terugkom van my trip af oor see, ek was 2 dae by die huis, toe kry ek hierdie oproep van Switserland af en ek antwoord heel opgewonde. Hulle wil hê ek moet my visa uitsorteer dat ek kan gaan. En dit was 'n baie teleurstellende oproep gewees. Hulle het gesê ek was positief getoets vir 'n stimulant, heptaminol, waarvan ek nog nooit in my lewe gehoor het nie. Ek kon gelukkig myself op die einde van die dag verkeer onskuldig bewys. Maar dit was 'n baie moeilike seisoen gewees in my lewe om as 'n matriekjarige eerlik te wees en dan gefaced te word met so 'n teleurstelling. Hoe herstel 'n mens van so 'n slag? Om eerlik te wees, ek was op 'n plek in my lewe wat ek gesê het in daai seisoen, dit was in daai week gewees wat ek sê, wel as ek jaag my droom, dis wat ek wou gehad het en dit voel dit word net van my weggevat. Dit was aaklig gewees. Raak jy mens negatief? Raak jy depressief? Ja, ek het gesê, maar as dit is wat die lewe het om vir my te offer, dan soek ek dit nie meer nie. Ek het gedink om my eie lewe te neem. En dankie Here, ek het 'n wonderlike ma wat my geforseer het om hier kerk toe te gaan. En in daai tydperk, in die krisis van my lewe, het die Here eintlik my lewe verander. Ek onthou die aand nog soos gister. I'm no longer a slave to fear het gespeel. Ek het my hand opgesteek vir die eerste keer en respond teenoor wat die Here besig is om my te doen, want hy het my baie die geleentheid te gee om te reageer op hom. Maar vir daai aand het ek vir die eerste keer gereageer op hom en my lewe het drasties verander vir die beter. En nou, ja. Op die plek waar jy nou is, waar is jou motivering? Wat stoot jou? Wat gee vir jou daai dryf? As dit nie vir die Here was nie, sou ek teen die eerste plek nie meer fiets gery het nie. Ek sou nie weer op die fiets geklim het nie. Ek het gesê ek is klaar, ek is oor hierdie sport. Ek het in daai seisoen het ek vir 3 jaar lank, ek het by ons gemeente ingestap en gesê dit wat ek het gee ek vir julle en ek het my hele 2019 gegee eintlik. Vir die Here gegee en ek het so baie ervaar en ek het vir julle gesê maar daar's wonderwerke. Ek wil dit sien want u sê dis vir u is. Dit bevestig u en ek het wonderwerke herleef daar wat my totaal en al verander het. So dit wat ek in die Here ervaar het, dit is my motivering. Ek doen hierdie glad nie vir myself of selfs vir fietsry nie. Ek doen dit uit en uit vir die Here. Is lekker om te weet dat die mense beginsels en die gemotivering vir so 'n sport van 'n lekker plek afkom. Ja. Is lekker met Jacques, jy ek wil nog vir jou vra. Hoe bring 'n mens 'n werk en jou passie vir fietsry bymekaar? Is jy een van daai manne wat dou voordag soos ons opstaan om fiets te ry en dan dink die mense is mal. Waar kom jou motivering vandaan? Nee, ek moet sê ek het so ek
Die jare wat ek professioneel gery het, het my natuurlik in 'n goeie posisie gesit en goeie ervaring van wedrenne geleer. Ek dink ek het 'n goeie kop om die taktiek van 'n wedren redelik vinnig uit te figure. En dan het ek ook 'n goeie kennis van die wedrenne in Suid-Afrika self. So ek kom dalk weg met 'n bietjie minder oefening en die veterane kategorie is ook dan nou jy weet jou mede deelnemers is daar meeste van hulle is ook ouens wat werk. En jy weet op 'n stadium in jou lewe kan jy moet jy maar besluit dat luister ek gaan nie hierdie ding voltyds kan aanhou doen nie. En jy weet die life goes on en jy moet maar inkomste verdien. So ja, om dan nou die vraag te antwoord van waar die fisiese motivering vandaan kom, wel dit is maar in die aande wat ek op 'n indoor trainer ry en so doen ek maar so 'n paar ure 'n week op die indoor trainer en dan op naweke moet ek maar 'n bietjie tyd opmaak. Dan spesifiek dan nou juist baie vroeg opstaan en gaan ry. Ek dink ek wil wel iets net noem wat nogal redelik hartseer vir my is in ons land op hierdie stadium. Daar's se baie gereeld waar daar kapings op fietsryers plaasvind. En dit het nou in die laaste paar maande definitief hand uitgeruk. Ek persoonlik was al gekaap van op my fiets op 'n stadium 'n paar jaar gelede en dit maak dit hartseer en eintlik gevaarlik vir ons fietsryers om jy is op 'n naweek so tou voor dag op te staan te gaan fietsry op 'n tyd wat daar minder verkeer is op die pad om jouself veiliger te hou. Ja. En dan as jy nou hierdie terugslag beleef waar iemand jou jy weet met 'n geweer stop op die pad en jou of jou van die fiets af stamp met 'n kar en jou fiets selfoon en beers en alles van jou afvat. Baie traumaties. Maak dit hartseer en dit is 'n ek dink dit sit baie twyfel in baie mense wat graag hierdie fantastiese sport wil opneem. Ja. En ja, so ek wou dit maar net noem, ek dink dit is iets wat dringend iets aan gedoen moet word, maar op die einde van die dag, die vraag van die motivering is maar, dit is 'n sport waarvoor ek 'n passie het, dit is 'n sport wat vir alle, amper alle ouderdomme en alle mans, vrouens, groot, klein, omtrent allemaal kan dit doen, ek dink daar's baie ander sporte wat met tyd, soos wat jy ouer word, kan jy dit nie meer so kompeteerend doen soos wat jy graag in jou hart wil nie. Ja, ja. En fietsry is gelukkig is nie een van daai sporte nie en daar is daarom gelukkig fantastiese events soos julle event nou wat wat 'n mens geleentheid bied, ja. Sport kan bevorder en ja, dit is 'n groot motivering vir my en ek hoop ons kan die situasie van die veiligheid op die paaie uitsoort sodat net meer en meer mense hierdie sport kan aanneem. Absoluut. Baie dankie Jacques, dit is lekker om jou te gesels en met jou Rickardo, dankie dat julle hier was. Dit is lekker om goeie stories te hoor ten spyte van dinge wat sleg gaan. Soms is daar mense met hoop en mense met motivering en wat 'n sportweek kan aanpak. Baie dankie vir julle moeite en julle tyd. Dit was dan Rickardo, ek sukkel met die X hoor. Dit was Rickardo Broxham. Rickardo Broxham en Jacques Fullard wat deelgeneem het aan die Groot Trap 99.5 Groot Trap en Sanarina se wedren.